meeste radikale uitsprake wat hy gegee het en woorde. En daas week het ons so 'n paar sake aangeraak wat bietjie touchy is vir mense. So as jy dit gemis het, dan kan jy ons op YouTube gaan luister. Dis daarso onder ons kerk se naam. Nou vandag gaan ons praat oor Jesus se mees radikale uitspraak rondom die gedagte die opkruid. En as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Matteus 13 vers 24. Gaan ons lees tot vers 30. Hy sê die volgende daarso. Dis nou Jesus wat die pa en hy praat spesifiek oor God se koninkryk. En hy noem my hierso, hy sê vers 24. Een ander gelykenis, dit is nou aanleiding uit, die vorige gelykenis het hy gepraat oor die saaier. Nou praat hy, nou sê hy, een ander gelykenis, het hy hulle voorbehou en gesê, die koninkryk van die hemele is soos 'n man wat goeie saad in sy land saai. Maar terwyl die mense slaap, het sy vyand gekom, en opkruid onder die koorn gesaai en weggegaan. En toe die spruitjies opskiet en vrug gevorm het, toe verskyn die opkruid ook. En die diensknegte van die huisheer het gekom en vir hom gesê, meneer, het u dan nie die goeie saad in die land gesaai nie? Waar kruid dit dan die opkruid vandaan? En hy antwoord hulle, 'n vyandige mens het dit gedoen, toe sê die diensknegte vir hom, wil jy dan hê dat ons dit moet gaan by mekaar haal? Maar hy antwoord, nee, dat jy nie miskien as jy die onkruid by mekaar haal, die koor daarmee saam uitdryf nie. Laat altyd saamgooi tot die oes toe, en in die oestyd sal ek vir die baie sê, maak eers die onkruid by mekaar en bind dit in bondels om dit te verbrand, maar bring die koor by mekaar in my skuur. Nou, hier sê die gelykenis, wat ek eers begin met die saaier, en dan sê hy, 'n saaier het gekom en hy het saad gesaai, jy ken nie die gelykenis, van sonneskool daar, nee. En dan leer ons dat die saad wat gesaai was, is op die pad gesaai, die voorsitting opper, en alle saad is gesaai tussen doorns, en die doorns het saam met hom opgekom, en dan praat hy van, hy sê, hierdie saad, en dan van die saad in een goeie grond geval. En dat het nou mooi koring en vrug gedra. Nou kom ek met hierdie story. En dan sê hy, maar hier was ook saad gesaai. En hierdie saad wat gesaai was, was goeie en slechte saad. En het jy achtergekom by hierdie story, is hierdie saad op een plek gesaai. En dit is ons hart. Word saad gesaai, goeie en slegte saad. En hy wys vir ons dan, hoe die hart werk in hierdie opsig. Dat daar koring en onkruid gesaai word, by ons harte. Martin Luther het so bekende woorde gesê, hy sê in ons hart, is daar tegelijk die regverdige en die sondaar teenwoordig. Maar hierso moet ons weet dat in ons stuk grond ons gemeente sade het wat gesaai word. Maar die ding is, ons moet beginne nie leef volgens die onkruid wat in ons lewens gesaai word nie. En so baie mense kom en word verswaal deur die onkruide in ons lewens. En ons leef volgens dit, maar dit wil ons met die onkruid leef en ons wil God behaag met onkruide en gaan nie so werk hê. Want God wil nie onkruid in ons lewens hê nie. Hy wil koring in ons lewens hê. Want koring is dit wat dan groei en vrug dra. Maar ons dink baie keer
omstandighede uit ons lewe, ons slegte leefwyse, God bewaar. En Jesus sê, dit kan nie so werk nie. Maar daar kom 'n tyd, wat die al in die oos by mekaar gemaak word. En dan gaan die goeie van die slegte geskei word. En is juist in die tyd waar dit is so ironies, dat juist dit in die tyd die boosheid geëer word en die waarheid eenkant gestoot word. En hoe meer mens die waarheid gaan begin en leef en praat, hoe meer gaan jy eenkant gestoot word. En Jesus kom en jy sê, ons leef ook in die tyd in die kerk waar die theologie al hoe meer gemaak word dat mense gemaklik moet voel en aanvaar word in die kerk wat hulle is en net so bly. Ek sê nie ons moet mense, die kerk moet ook wees vir almal om te kom, maar jy kan nie so bly nie. Maar daar's belangrike aspekte om te doen. En dit is, as jy in Jesus se teenwoordigheid kom, moet jy van. Want sonde onkruid kan nie daar bly nie. En die ander ding is, jy kan nie God se koninkryk leef as jy die duisendes het in jou nie. En daarom moet jy, Jesus het gekom en gesê, ek het nie gekom om vrede te bring, soos wat julle dit ken. Ek het gekom dat daar swaard gaan wees. En die swaard gaan wees dat daar was, 'n onderskeid gaan wees tussen my wat kind van God is en die wêreld. En ons moet begin met hierdie uitsprake, radikale uitsprake van Jesus werklik waar ernstig opneem. Want ons moet werklik waar begin besef dat ons moet regmaak en leef sodat God se kool in ons lewens kan groei en saad skiet. Die goeie moet die slegte oortref. En ons moet op 'n plek kom waar ons sê ons aanvaar nie dat die slegte ons lewens oorheers. En daarom moet ons op 'n plek wees waar ons moet kan onderskei wat die koning is en wat die onkruid is. En ons fokus moenie wees dat net dit wat goed en sleg is nie. Ons fokus moet wees dit wat God in ons ingeplaas het en daar volgens leef. Maar jy weet, ons is so geneig om te wil onderskei en dan vlak op te sit in dit wat die God in ons lewens het. En nou hoop ons moeg en ons sak uit en ons gaan nie aan met ons lewens soos wat God wil hê ons moet gaan nie, want ons is moeg. Maar God wil hê dat ons onderskei sodat ons meer kan gefokus wees op dit wat God is, sodat dit wat God is vrug kan dra en die vrug, hoor dit mooi. Dis ook 'n probleem in die kerk. Is nie daar vir jou nie. Jy is van die vrug dra. Die vrug wat jy dra is vir daardie mense al buite sodat hulle van jou vrug kan geniet. Jy is net die draer van die vrug sodat ander dit kan geniet en kan kry. En hulle lewens deur jou lewe kan verander. God het ons geroep om mense te wees wat 'n verskil maak. Want mense kan nie 'n verskil maak as ons dieselfde omkyde voorhou soos die ander mense nie. Jy weet, Bosca het so geneigtheid om so ek noem dit nou maar as 'n terapie, ja, dis nie raak die woord. Ja, sê, dankie, jy leed op.
Dan gaan ik op sy in die tyd. Myne is natuurlijk, ek hou van die surfboard, so ek gaan op die surfboard waar my. Maar sy raak van om in die tyd te krap. En dit al meet time is. So ek los al, dat sy dit kan doen en so. Dan also, het nou al plankies opgekom, soos wat sy het nou rond gegooi het, en ek weet nie of die hond ook rond gekap het. So, daar het sommer buiten die bakke, het daar nou al tamaties opgekom. Maar daar so een kant, daar so by ons wasgoed lyk, dit gelijk so'n plankie, en hy het dit net nou al goed geloof, met om hy die kersie nou uitdruk, ne. En nou dacht ons, ek sê vir my, dis mooi plankie, maar dis so kan ons alik omkuit hoe mooi dit nie los in ons levens. Want dit is nie goed vir my en dit is ook nie goed vir die ander wat dit beleef. En God hoop ons met hierdie radikale uitspraak om werkelijk waar te leef dat ons mense sal wees wat die vrug dra van Godse koninkryk. Want onthou, soos wat ons geleer het, en iets wat toe ek nou hierdie ding voorbereid, oor die saaie en goed, het ons gedink, het gaan nie oor Godse woord, ons moet so na Godse woord, ons moet om ken van A tot Z, elke woord, het ons moet ken. Dis erg, ons moet dit doen. Maar dis al ons op gefokus het. En toe ek nou weer weet, sy sê, dit gaan oor God sy koninkryk. Hy sê daar so, as jy nie God sy koninkryk verstaan, jy gaan lees maar die hele stuk van vers 1 af, Matteus 13. As jy nie God sy koninkryk verstaan nie, kom die vijand en hy steel dit. Vanaf jou. En hy nooi ons en dan kom hy en hy sê, dan jy is nie koninkryk van waar God sy koninkryk gevestig moet word in ons hart, kom die vijand en is saai ook omkuit tussen in, so dat jy nie mekaar moet wees, en jy mekaar lewe moet leef, so dat God sy koninkryk nie kan establish in jou lewe nie. Want as ek en jy God sy koninkryk verstaan, dan verstaan ons die hele tyd, verstaan ons die kracht, verstaan ons die ewige lewe, verstaan ons die roeping, verstaan ons die purpose, hoekom ons hier op aarde is. Maar omdat ons gefokus is op die koninkryk, al lyk het hoe mooi, soos dat my plankie van Mariska, dit is ek een geel plommetjie so. Prachtig. Is dit so kom ons in ons focus, een ding op die koninkryk van duisternis, en ons dit is die prachtige verbeelding van leefwyse. En dan kom God en sê, maar, dit is nie, die lewe nie. Ek nooi jou om te leef in Godse koninkryk, want as jy leef in Godse koninkryk, sal hierdie koninkryk opkom, en het sal veelvuldiger vrug dra in jou lewe. Maar kom, ek vat jou goed terug. Hier is die probleem. En dan gaan ek afsluit. Maar hier die story van die saaier. Waar die disciples vir hom al. Jylle, ons verstaan nie. Verduidelik vir ons. Matteus 13 vers 22. Hy sê die saaier wat gesaai was. En by wie in die doorings gesaai is, dit is hy wat die woord door. Ja, die woord is nou nie net die Bybel ken, want dan, die woord door, gaan oor Godse koninkryk. Gaan lees hy so. By wie die woord hoor, maar die sorg van hierdie wêreld en die verleiding van die rykdom verstik die woord. Dit is precies wat ek verlede week gepreek het, as jy het omdruk. En hy word onvrugbaar.
sind du pirmais mit unseres Charakters, wo die Teisnis Königreich Jesus ist, die Versorgheit von die Teitlinge. Jere, gee vir my, dis wat ek laas weer gesê, gee vir my hierdie prachtige huisie. Gee vir my hierdie prachtige kerkie. Gee vir my hierdie prachtige leefwyse. En is nie verkeerd. Hoor mooi, is nie verkeerd. Het gaat oor die focus. Jesus kom en ek het laas weer gesê, soek eers jou huisie, jou kuilie, jou choppie, en dit is wat ons allemaal graag wil, nee. Ons wil graag, oh, hy, kom ons wees eerlijk met ons klaar. Maar wat sê ons dit? Hy sê, soek eers die koninkrijk van God, en dat sal die huisie, die kuilie, die choppie, en die choppie op die vlui, op die vlui, bykom. Maar hy sê, omdat ons so besorg is op hierdie wereld, en die verleiding van hierdie wereld, verleiding van hierdie wereld is, as jy gaan kyk, is alles wat jou wegneem van God af. Hy sê, maar as jy dit alles te maak, en jy begin in die focus om te sien wat die koninkrijk is, en wat die koning is. Maar dat is die vraag, en dan ek sê dit af. Die koninkrijk is dan nog steeds daar. Hoe dan nou gewoon? As jy mooi gelees het, sê hy, dan op die einde sal God kom, en hy sal oes, en wat hy oes, sal hy die koning by mekaar maak, en die onkrijk laat toe dat God dat die onkruid mee deel en uit jou leven uit deel. Focus jy op dit wat God wil in jou toe focus. En jy sal leer. Dis die radikale uitspraak wat Jesus vir my vir jou doen. Heer, baie dankie dat ons nooi om deel te wees van jy. Dankie Heer dat jy ons nooi om in Gods koninkrijk werkzaam te wees. Want ek vir elkeen bid vir oogend Heer, dat ons werkelijk waar mense van Gods koninkrijk sal, dat die woord van God posvat in ons levens en dat ons werkelijk hierdie dag sal wees van lig. Help ons Heer, want is nie altyd maklik, want ja Heer, ons verstrengel in hierdie tydelike groep. Ons wacht op om. Ons visie sal ook verblur as een volk van al die bekommernisse. Maar dan nooi hy ons te sê, focus. Focus op my koninkrijk. En ek sal vir die rest sorg. Help ons om ons focus recht te kry. Help ons. Geef ons die krag om aan te kan gaan. So dat God vir jou en kan doen in ons leven. Ik zeg je bijna en Jezus naam. Amen.